No, for me, ek wil jy... Excuse me. Ek wil julle gou van die Kaapse mense 'n paar goedjies vertel. Jy weet, dis lekker man, ons kan vrees. Ek wil sommer begin, jy weet, die ouetjie staan daar by die robot, hy verkoop perskas. Die perskas nou lekker so boksie met perskas. Hier stop 'n boer, hy sê, "Wat jy nie perskas koopie?" Die ou sê vir hom, "Jong, is die perskas am soet?" Hy sê, "Ja, kyk hoe stil die hele." Nou, hy sê, "Maar ek gaan na Robert Eiland, hoe sê hy, gaan met jy vir my." Hy sê, "Hola af man, kom maar by die net, ek sien die skyte is al een eentje van die kajak, spring van die kajak, vang hom net lekker aan die kant, die mense trek my op." Hulle sê, "Wat gaan met jou aan?" Ek sê, "Nee, ek kan nie die boot gaan mis nie." Hulle sê, "Die boot gaat nie uit, hy kom in man." Hey, gaan met sy gatypes gaan dood man. Nou lê gatype aan die kus, netjes uitgevat met haar boutaai en amal stap voorbij, sê nou laaste respect betoon, een beetje groet vir hom. Hier stiek gaan maar net so vir, sy sê, "Ja man, ek het hierdie oudjie goed geken man, sy hele leven lang, hy het nooit geglo aan die hemel of die helie, daar hy nou netjes uitgevat en nergens heen om te gaan nie." Nou vrienden, ek stap aan die straat af in die Kaap, ek is honger die middag, ek stap ek daar so'n klein gedeeltje daar, ek vraag vir die ou, hier twee keffietjes wat hier recht om mekaar sit. Hoe sal hulle kos wees? Wat die een moet ek bij gaan eet? Hy sê, "Meneer, laat ek nou wat jou sê van hierdie keffies. Jy kan gaan eet by enig een. Never mind wat die een jy eet. As jy klaar geëet het, sal jy spuit wees, jy het by die ander een gevriet." En toe vraag hy mys van my toe, hy nou klaar met my gesels het en van my bedui het. Hy het een lekker risie peert gehad, sê. Hy sê, "Meneer, weet jy, die peert, hy hol, altyd heel voor. Dan kom hy net sê, by die wendpaal kom. Dan swaai die vark sommer hier links weg, hou hulle hier binnen in die veld, en dan kom haar die ander peere voorbij." Hy sê, "Ek gaan vraag die vet, luister wat moet ek met die peet maak man, die peet maak my nou lekker bemoed man, ek bly aan die verkeerd nie, gesê daar by die windpaal kom maar swaai weg." Hy sê, "Nee, jy moet hom a bietjie lood in sy rechte oor sit." Hy sê, "Hoe gaat ek die lood inkry?" Hy sê, "Nee, makkelijk man, met a 357 Magnum." Nou wat maak jy met die peet, hy is vrek, lang vrek geskiet man, weet hy gaan maar sê vir my, "Nee man, nie, weet jy, ek kom stap hier straat afgestaan, laat nie in die donkerte, en toe ek hier opkom stap hier onder een lamppaal is twee ouwens bezig, maar hulle slat die vrou op hel, weet hulle slat die vrou hierna en toe en daarna toe, weet jy, ek wil eerst wat bijloop, ek denk, nee, ek kan nie dit toelaat, hy sê, ek spring uit die kar uit, ek hol om die kar, ek maak die boot op, ek haal een bofbal bed uit, en ek hol nader, maar nie, maar toe slat ons die vrou." Hierdie gaan maatje, hy sit langs my in die aeroplein, maar ek sien, is nou omtrent die eerste keer wat hy seker vliegtuig ry. Nou wil ek ook daar een bietje met hom gesels en een bietje laat thuis voel en so. Ek sê vir hom, "Luister, maat, is jy bang vir vlieg?" Hy sê, "Nee meneer, net vir val." Hulle is wat op die goedjes, jy moet wakker wees vir hulle. Hy was toe even vir my sê, hy is nie bang vir vlieg, hy is net bang vir val, toe sê hy vir my, hy het al eentje in een oorzee gevlieg. Kijk hulle die bijskop, toe word, en nou gaat wel vir die vlieg, toe stap hy sommer uit. Ja vrienden, soos julle nou hier lekker sit, een braaivleis hou en een beetje partijtje hou, so het ons ook nou weer, ons het nou onlangs, so'n maand terug het ons een heerlijke partijtje gehou op my opa, sy 104de verjaardag, kan jy geloof, 104 jaar oud, ons het die heerlijke party gehad, daar was kos en daar was koeldrank en daar was limoenkoekies en daar was die wonderlijkste goed, die hele familie was by mekaar. Natuurlijk was die oma nie daar nie, hy is al op 36 dood, hy is nou nog dood. Om Jan vertel my, hy sê, "Nou ek wil nou nie soos hy praat nie, en na appa kom ons nog, maar hy vertel my ook die stuk wat hy, jy weet ons rijd een dag met die vliegtuig, en toe ons in die vliegtuig sit, toe sê hy vir my, hy het nou vir hom ook een vliegtuig gekoop, want hy moet nou oorals in Namibië, soos hy nou sê, in Namibië, moet hy nou toesprake maak en optree en so, en toe koop hy nou later een oude airplane sê, nou kan hy nog die ding self vlieg nie, nou hier hy altyd een pilot. Hy sê, "Man, die maare hier kan nou weer een pilot daarom windhoek." Hy sê, "Maar die man sê nie vir my, hy het een blaasmoeilikheid." En toe ons nou uiteindelik bo in die lucht is met die ou aeroplane, toe wil hy nou nood. Nou man, waar nood hy nou in die ou aeroplane? Nou ek dan daar een blik kook, sê die ou. Nou drink ek maar gauw die kook uit, ek wil hom nie ou nie, want as hy nou nog kook drink, dan wil hy nog meer nood. Toe die blik nou leeg is, toe snee ek nou die blik met die knipmes mooi op, en ek gee hem nou die blik, laat hy nou in die kan loop nood. Die man kyk my nogal so
en dan kyk hy die blikse bek so of ek hom onderskat. Ek sê, nee man, jy kan hom as ver hou, dan gooi jy. En so is hy nou hier achterin en hy het nou die blik en ek hou nou so lang die aeroplane in die pad, sê die oom. Man, daar die man toe nou een groter nood is wat die blik kan hou. Nou waai hy nou, gelukkig is hy knip dan nie te sleg. Nou, voordat ek hom kan keer, maak hier een venster op en hy skiet die blik nood nou by die venster uit. En die propeller, ja nou, die kom goed weer terug in die aeroplane in. Oor my soet en my taai. Die oom sê die taai hang soos een nat long voor my baas. Hy sê, o tolle, daai aand praat ek met die vrouwens daar in Arnos. Maar as ek so oor my lippe lek, dan proe ek die pilot sal aan sy niere vrek, want so soud kan geen mense nood wees.